Ons lees die oordenking vir die 19de Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedagte is laat los. Ons teksvers kom uit Filippense 2 vers 6 en 7. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waarvan hy hom moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Kenosis is die Griekse woord wat beteken om te laat los of om leeg te word van jouself. Dit is hoe Christus geleef en gesterf het. Om dinge waaraan jy vasklou te laat gaan, beteken nie om handdoek in te gooi nie. Allermins, Franciscus van Assisi, wat in 1182 tot 1226 geleef het, het sy bevoorregte lewe prysgegee en in eenvoud tussen die siekes en armes gaan woon. Hy het geglo dat alle diep spiritualiteit beteken om te laat los. Ongelukkig gaan dit vir baie Christene oor wat hulle uit Christendom kan kry. Hoe kan ek daarby baat? 'n Mens kan dit geestelike kapitalisme noem. Dit stem ooreen met ons verbruikerskultuur. Ek belê in iets, maar dan wil ek iets daaruit kry. Die ideaal van die westerse wêreld is om selfstandige, selfversekerde individue aan te moedig wat niks of niemand nodig het op hulle pad na selfverwesenliking nie. Die aanmoediging om jouself te ontwikkel word dikwels as die groot ideaal voorgehou. 'n Mens hoor dikwels, ontdek jou eie identiteit, of net jy kan jou toekoms bepaal. Baie jong mense sal enige iets in hierdie soeke opoffer. In die proses word godsdiens en spiritualiteit dikwels as 'n nuttige ekstra gesien, om punte by God te verdien, om goeie morele riglyne te vestig, wat jy tot jou voordeel kan inspan, iets vir jou CV, 'n bate. Ware spiritualiteit word gevind in iemand wat leeg van hom of haarself is, iemand wat weet hoe om te laat los. Here, U is genoeg. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.